Cricket byvoorbeeld is welsprogram wat reg deur die jaar is. Ons wil graag kinders die geleentheid gee om hulle volle potensiaal te ontwikkel. Dit is vir ons ook baie belangrik om elke kind as individu te hanteer. Ons wil graag kinders ook aanmoedig om ander sporte ook te beoefen. Ons gaan die geleentheid gee om te ontwikkel om na skool ook cricket te kan speel. Ek dink die sukses van die Volkie program lê in die feit dat ons bevoorreg is om baie passievolle en ervare afrigters het. Ons het 'n cricketkomitee wat ons altyd ondersteun, help om die fasiliteite uit te brei en dit is vir ons moontlik om altyd die beste vir die spelers te lewer. Die program het die afgelope paar jaar heelwat spelers opgelewer wat in die hoër vlak deelneem en Volkie se naam uitdra buite toe en hulle dra ook die boodskap van wat dit wees om Volkie te wees en ons beeld uit en ons is baie trots op wat hulle vir ons doen daar buite. Ons het one-on-one sessies waar ons individueel met spelers werk en dan het ons ook groepsessies, veldwerksessies, kondisionering wat reg deur die jaar hardloop. So dit is iets waarop ons regtig klem lê, is om cricket reg deur die jaar toeganklik te maak vir almal en seker te maak ons spelers bly reg deur die jaar ontwikkel en so daai edge te kry om deur die afseisoen te bly oefen. Ek dink by Volkies Cricket vir my is wat die mentorskap van ons afrigters beteken is. Ons probeer nie net cricket dryf nie, ons probeer 'n individu kry wat eendag in die wêreld kan uitgaan en 'n verskil daar maak. En een van die waardes wat ons regtig probeer dryf vir ons spelers is om nie tou op te gee nie. Daai never say die attitude probeer ons regtig ontwikkel by ons spelers. So my indruk van Volkie Cricket is, dit is 'n uitskietsport, so definitief. Ek dink dit is, as mens baie mense wel as jy van die cricketskole in die land vra, ek was nou by een van die groot cricketskole in die land en hulle weet presies wat hier aangaan, so ek bedoel, daai is klaar sê genoeg, dink ek. Die resultaat van ons mentorskap is ongelooflik. Dit gee ons die geleentheid om op nasionale vlak te kompeteer. Dit gee ons die geleentheid om teen skole te kompeteer wat baie meer getalle as ons het. Ons het laas jaar by Diamantveld toernooi het ons die kompetisie gewen en ons het 2 jaar terug by Noord-Suid het ons tweede gekom. Volkie is vir my kind as gevolg van die ryk kultuur en geskiedenis wat saam met Volkies kom. En vir daai rede is dit glad nie snaaks dat jy sien generasie na generasie hulle kinders almal hiernatoe stuur. En op hierdie stadium het ons seker van jou 3 beste afrigters in Noordwes wat by hierdie skool afrig. En by Volkies is jy nie net 'n nommer nie. Jy's 'n persoon, jy word gesien vir wat se waarde jy kan bring. En vir my is dit baie belangriker om my kind met so 'n kultuur groot te maak as om in 'n groot skool te sit waar hy verdwyn. Almal ken mekaar, almal ondersteun mekaar, ouers, kinders. Dis regtig 'n ongelooflike atmosfeer langs die cricketveld. Vir my persoonlik is dit 'n dag van ontspanning. Wen of verloor, daar's altyd 'n wonderlike atmosfeer langs die veld. Dit maak nie saak of jy goed is in akademie of in 'n spesifieke sportsoort nie, daar is vir elke kind in hierdie skool is daar 'n spesiale plekkie. Elke kind kan sy talente ten volle uitleef en as jy hard werk en goeders, gaan jy definitief bereik waarvoor jy gewerk het.